Groet jou vanmôre in die wonderlike naam van ons Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Ek is Rinus van Parys en ek praat vanmôre met jou oor die huis op die rots. Ja, jy het reg geraai, Matteus 7 vers 24. Elkeen wat aan my woorde luister en daarvolgens handel, is soos 'n verstandige persoon wie se huis op die rots gebou is. Hier is 'n bekende storie van twee mans wat huise bou. Albei mans het dieselfde materiaal gebruik. Albei het op dieselfde geografiese plek gebou. Maar een man se huis het gestaan terwyl die ander man se huis ineengestort het. Die verskil was die fondamente. Een het op die rots gebou, die ander op sand. In Palestina word alle grond in die somer dor, wat veroorsaak dat selfs die sanderige en onstabiele gebiede rotsvas lyk. Die ware toets kom eers wanneer die reën val. Dus sê Jesus, wees versigtig waar jy jou huis bou. Bou op iets wat beproef en waar is. Moenie 'n kans waag nie. Bou op die rots. Een van die groot gevare vir ons wat die skrif liefhet, is om te dink dat hoor gelykstaande is aan doen. Om verkeerdelik tot die gevolgtrekking te kom dat omdat ons die waarheid hoor en met die waarheid saamstem, ons outomaties die waarheid beoefen. Maar ons is soos die dwaase man totdat ons sê, U woorde is reg, Here, en ek is van voorneme om U nou te gehoorsaam. Deur die genade, wees my genadig en help my om my weë te verander. Die wyse man hoor nie net Jesus se woorde nie, maar pas dit ook in die praktyk toe. En sy huis bly staande, selfs wanneer die ewige storms kom. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Amen.